Hallo julle, ek wil sommer gou vir julle wys hoe werk hierdie watertank van my se metertjie wat ek nou net geïnstalleer het. So, 'n mens begin deur 'n gaatjie te boor, reg? En dan met vislyn en 'n 2 liter bottel maak jy die 2 liter bottel vas aan die vislyn. Jy tap hom 'n bietjie water in met so, wel seker so 80% vol, en hy dryf nou hier binnekant. En dan soos wat die water binne styg en sak, is hier buite aan die vislyn onder is daar nou 'n visvanggewiggie. 'n Visvanggewiggie met een van hierdie kurkproppies, net vir die helder kleur, want hy het nou 'n mooi agtergrond hier teen die watertank. En dan soos wat die water binne nou op en af beweeg, beweeg die vislyn dan nou op en af hier langs die kant. So as die watertank heeltemal vol is, dan is die vislyn op die grond. As die water dan nou leeg is, dan is die vislyn bo. En so kan jy bepaal hoe vol is die watertank sonder dat jy die hele tyd die dop hoef oop en toe te skroef. So as julle dieselfde wil doen, is julle meer as welkom, maar ek sal julle ook help as dit nodig is. Alright, bye!